Hennessy sipping with a styrofoam cup. Yeah, fucking on these bitches from a time zone. Hey, rollie on me from a different time zone. Fuck your bitch then leave, the type of shit that I'm on. I need switches, please. I'm rolling up that gas hole. Got that gun on me, I put you on your asshole. Leave you leaking, you gon' need a maxi pad hole. Yeah, hey, mix it up. As met Tommy, ek weet nie wat gaan aan sy mommy man. Maar is aan of so? Hey, like it. Like die ding. Wat is wat jy dink? Ek like die ding. Hy is jaloers op met Tommy's. Sien jy? Los hom man, los hom. Jy kan maar gaan. Ja, laat jy jou gesien meneer. Sal ek glo wat ek nou gesien het? Wil jy buite staan of wil jy maar inkom? Aankom man. Ja, hier een plan met hè. Ja, dokter meid. Jy het gesê jy wil my iets sê, wat is die ding nie? Hier dan sit jy. Ek sien nou dat ek kom. Wacht, ek na die kom sit. Kom sit daar is ek. Hier dan weg op. Ek sien haar, Miss Jackson. Ek kan sê ons iets aan sien. Of iets aangehaald, nou soos ek gesien het. Hey julle. Vir my, ja. Maar ek sien haar nou samen aan 'n bra in die straat loop, nou hier buite. Waar jy nou gekom het. Ja, op pad hierna toe sien ek haar samen aan 'n bra. Ek weet nie, is hy 'n foreigner of wat hier? Ek het nog nooit daai man gesien. So, jy sê nou vir my, jy sê nou hy bra nou. Yes. Is niks aan. Nou. Maar net nou. Jy was die therapeut, ek weet nou nie hoe om hierin te heen nie. En hy kan dit, was my lewe, dokter. So jy sê hy kan jou opgeet? Hy kan my gered. Hoe meen jy vir? Is hy vir jou gered? So. Die beste is om hy twee uit mekaar te kry. Nou, hoe gaan ons dit doen? Enige idee. En my idee is... Ek het seker, maar miskien gaan dit suspicious wees, maar ek het 'n idee. Ek dink, né, ons moet vir Mr. Jackson in die tronk die pyl. En dan daarna gaan my, gaan ons help, saam die saam. Arana man. Ja, die OG man, sien, wat in die tronk beland. Ek dink ons kan hom uitbeil, en die saak uit te soort. Hy maak die ding plan weer herag. Ek hou nie van die ding. En ek vat dit van jou punt af, ek hou nie van die ding. Ja, sien, dis wat ek Sy is 'n ordentelijke vrouwmens. Het is waar, sy is ook. Maar ek dink dis die beste solution om Mr. Jackson uit te beil. Miskien gaan hy, want hulle was jare saam, miskien gaan hy sê, ek sal my best probeer. Ek Ek bly ek het die ding, ek het 'n oplossing gekry, want ek sien jy gaan deur die boek wat leeg is. Ja, weet jy. Maar dokter, dankie vir die help. Ek dink om daar man uit te beil is 'n goeie ding. Wow! Dankie vir daai idee. Ja, sê. En ek het dat. Sy is so mooie dame. A few moments later. Dag sê. Maar af meneer. Sit. Nee, staan op. Van my jou. Ek kan nie mijn probleem doen. Hoe sê ek dan? Nee, kom nou staan. Wat is jou naam? My naam? Naam is Sipo. Hij is baie belangrijk dat ik weet sit nou nie. Dat ek weet wie. Jy op en af gaan en so weer klaar baie probleme jy kom op en af. Nie so gaan. Meneer, Maar ek gaan jou vra. Ek gaan jou vra van die begin af. Die belangrikste ding wat moet gebeur is 'n mens moet kalmeer. gekalmeer. Nou vertel my wat gaan nou. En meneer, vandaag nee toe. Toe loop ek met sorry. Nou dan kom maar, ander bra. Hy sal vir my vra, wat gaan aan tussen ek en hy kind?
Ken je niet die brand? Ik ken niet die brand. Nog nooit die brand gezien. Nou dan vertel even mij van fake watchen. Meneer, hij lijkt nog als, hij lijkt original. Hij is original. Ik kan zien met mijn oor. Ik lijk goed voor meneer. Ik is rustig. Ik is rustig. Nou, hoe lang kan jij niet kunnen bij elkaar? Zie ons. Het komt nou al 11 jaar of zo aan. Maar meestal van die tijd praten ze met vrouw man. Ik kan zij blij niet. Veer ik elkaar. Ja, en bij veer ik elkaar. Zwaar. Nou, voor mij voelen dat wij, er is iemand. Nou, Maar Pas, yo, meisje. Oh. moet elkaar laten weten om te komen. Jij moet nou vertellen, moest nou zien. Ja. Gaan dan zien. Nou, ik wil graag, moest nou haar story horen zien. Ik zal haar laten weten om te komen. En niet eten man. Meneer, eten. Alsjeblieft. Ik heb die, mijn items is betaald, die maand. Nou, mijn landlijn is af. Ja. Het kan eten. Ik bel maar die mensen. Mensen bel mij. Ik ben er bezig. Jammer. Maar ik zal haar maar moeten bellen. Zij mij spice geven. Ga maar te praten. Tips. Spice, niet topsy. Ik zoek spatie. Wil jij moet horen wat ik Deze is spice, meneer. Nee man. Nee. Zo, ik moet uitgaan nu. Alsjeblieft. Meneer, Of meneer, je maakt uitgaan. zoek je mijn beste advies. Ja. Als ik praat, dan stel ik. Oké. Ze antwoord meer volgende keer. Daar heb ik boodschappen sturen. WhatsApp. Maxi. Waar, ze is op pad. Ze is op pad. Ze moet nog taxi klimmen ook nog. Hé, moest ik empties gaan verkopen. En nu had het ook op. Ja, want ik heb al mijn geld voor haar gegeven. Meneer, ik zou dan zien me nou komen. Wanneer je verkoop je WhatsApp van? Nee, WhatsApp is dier. Nee, ze heeft er nou gezegd, ze is op pad. Zo, zal maar wachten hoor. A few inches later. Hello? Yeah. Listen, yeah. My account, I see there's money in now. I would like to withdraw a 1.5, please. That won't be a problem. Yeah. Yeah, I need it by in 2 days time, you see. I want to bail someone out. Yeah, 1.5. Okay, no problem. Okay, thank you. Bye. I ain't never picking up my iPhone. I'm too busy sipping with a styrofoam cup. Yeah, fucking on these bitches from my time.